Hello everybody, this is Hendrik speaking. You've been invited on a Facebook group. This is a spiritual group and the intention of this group is to help us all grow in the kingdom of God. I'm speaking English because there some people on the group that cannot understand Afrikaans, but I will divide all the messages between one Afrikaans message and one english message i want to say to you if you don't want to be a part of the group i know that there's a lot of people that is already part of a lot of spiritual groups if you don't want to be part you are welcome not to be a part and excuse yourself the message of today i'm going to share in afrikaans so all the english people the next message will be in english god bless Amen. Laat ons 'n bietjie in Afrikaans voortgaan. Ek gaan vandag 'n bietjie deel uit Spreker 11, die geseënde woord van die Here uit Spreker 11. Vers 1 tot 4, dit gaan so. Werp jou brood uit op die water, want na verloop van baie dae sal jy dit vind. Ge gee deel aan sewe, ja ook aan ag want jy weet nie watter onheil daar op die aarde sal wees nie as die wolke vol reën is dan giet hulle dit uit op die aarde en as die boom in die suide of in die noorde val op die plek waar die boom val daar bly hy lê wie op die wind aag gee sal nie saai nie en wie op die wolke kyk sal nie oes nie prys die Here se geseënde woord Hier het ons te doen met seëninger. Seëninger wat die woord sê ons moet ons brood op die water uitgooi. Nou as ons simbolies kan kyk na hierdie brood en hierdie water. Vanoemôre het ek 'n geseënde gedagte terwyl ek so met die Here praat gekry dat hierdie water weet ons kan ook met die woord van God vergelyk word. En hierdie brood kan met ons lewe vergelyk word. Nou het ek 'n klare stukkie broodjie binne in water gegooi. En as ek hierdie broodjies daar se los, dan gaan hierdie brood disintegreer. Hy gaan in klein stukkies gaan en heeltemal nie meer dieselfde vorm hê as wat dit gehad het terwyl jy dit ingegooi het nie. So moet ons geloof ook wees in God. Ons moet bereid wees om ons lewens binne in die woord van God in te gooi. Te vertrou dat die Here alles sal kan doen in ons lewens om ons te seën. Ons het nou gelees dat die woord sê: "Werd dit uit op 7:8 gedeeltes." Die woord sê ook dat na baie dae sal jy die reward kry sal jy die vrug kry van dit wat jy geoes het. Maar die woord sê ook: Hy wat oplet na die wolke en wag vir die wolke om te reën, gaan nie oes nie. Ons is gelowige mense. As ons die woord van God gekry het, dan moet ons bereid wees om ons lewens in die woord van God in te laat val en een moet God raak en al dis integreer ons ou gedagtes ons ou gevoelens dan weet ons die lewe en die oes wat God vir ons gee as gevolg van ons geloof wat ons gehad het om God se woord eerder te vertrou as ons eie gedagtes as ons eie gevolgtrekkings en my eie slim kop my eie slim gedagtes nie te vertrou nie maar God se woord te vertrou. As ek my lewe, ek my brood, my waarheid, dit wat vir my belangrik is, dit wat ek koester, dit wat vir my lewensbrood is in die woord van God in laat souk soos die Engelsman sê, dan sal die Here 'n oes bring op 'n onverwagte manier. Hoe geseën. Ek wil 'n ander vers lees vir ons van 2 Korintiërs 4:16. Daarom gee ons nie moed op nie. Maar al vergaan ons uiterlike mens ook, nogtans word die innerlike mens dag na dag vernuwe. Ek wil vir jou vir middag wil ek vir jou baie moed gee. Baie van die goed wat ons sien besig is om te vergaan want ons moet 'n offer aan God wees. Ons moet bereid wees om onsself te saai in vertroue in God. En as dan sekere dinge gedesintegreer in ons lewens en dit voel of ons dinge uitmekaar het val, dan sal God 'n nuwe, beter lewe tot stand bring. En hierdie lewe 'n vertroue lewe wat op God se prinsipie, God se maniere ingestel is. En dan kan God nie die wolke nie jou seën. En dan as jy sien God seën jou, dan is jy bereid om op meer plekke nie net finansiëel nie, maar met bemoediging, met vriendelikheid, met vrede, die vrede wat God jou gee deel jy aan ander. Nie mense wat dit verdien nie maar ons bring lig aan die wat in duisternis is. So ons gaan juist na mense wat nie vrede het nie. Want ons soek hulle uit want God en ek is een, die broodjie in die water, my lewe en die woord van God is een en ek kan nou dit saai oral waar ek is. Ek wil jou bemoedig, kind van God sa jou lewe in die woord van God. Laat die gees van God jou lei. En werp jou brood op die water uit. Werk jou lewe waar jy is en vra God om jou te lei. En jy hoef nie vir die wolke te wag om reën van seëninge te gee nie, want God sal jou seën. Amen. Kom ons bid saam. Here in Jesus naam, dank ons U. Ons bid Here dat ons hierdie gedeelte van die dag En hier is woord van die dag en in ons insal neem dat U vir ons sal wys dat ons sal leer om nader aan U te kom. Here om deel te raak van U woord. Die element brood raak deel van die element water. My lewe raak deel van die woord van God en as dit eengeraak het met hom dan kry ek die geloof en die moed om my lewe daar buite in 'n donker wêreld te saai waar God my gaan seën in Jesus naam amen blessings vir julle